geloof is harde werk. Hoor julle wat ek sê? Geloof is harde werk. Want geloof gaan saam met doen. Verstaan? Ek gaan nie doen om in die hemel te kom nie. Ek kom in die hemel omdat ek God se kind is en hy het vir my klaar gesterf. Sy bloed het vir my gevloei. Maar nou as ek regtig reg glo in wat daar gebeur het en in God se offer vir my en ek het tot geloof gekom, geloof dat Jesus ingekom het toe ek hom ingenooi het, geloof dat Jesus in my bly, dat die Heilige Gees kom woning maak het in my, geloof dat ek God se kind is. Nou gaan ek mos begin doen, is dit nie waar nie? Nou gaan ek mos begin, want die Heilige Gees wil nou hê, ek moet nou verander. Geloof is harde werk. Wat die Here van jou vra, is geloof, maar geloof sonder dade is nie geloof nie. My broer en my suster, van nou af gaan ons 'n nuwe lewe begin. Ons het 'n nuwe kans gekry, en God het iets nuuts in ons midde kom doen. Hy het ons kom red, hy het ons kom skoonmaak, hy het ons gewas, hy het ons kom reinig, hy het ons kom heilig, en julle wat hierso sit, wat vandag kan sê, ek is 'n kind van God, die Heilige Gees is woon in my. Julle is geregverdig voor God vandag. En weet jy wat ek vir jou nog 'n geheimpie vertel? Wil jou nog 'n geheimpie vertel? Ons kyk nou na onsself, né? En ons sien, kyk na myself, ek sien, Here, ek is nie heilig nie. Maar wat maak my heilig? Die Heilige Gees wat in my kom woon het, dis wat my heilig maak. Ekskuus, ek het vergeet om myself te pyn. Van hy met my help ook. Die Heilige Gees wat in my kom woon het, dis hy wat my heilig maak. En hy het 'n proses, hy het nou begin in my. Onthou klein kindjie, klein babatjie, né? Begin nou die pad stap. En die Here wat in my kom woon het, maak my heilig en hy maak my rein. En weet jy wat? Ek wil vir jou vanmôre vir jou 'n geheimpie met jou deel. Jy staan net so regverdig voor God as wat Jesus regverdig is voor God. Skok ek jou vanmôre? Hier is die waarheid. Jy is net so regverdig voor God, soos wat Jesus regverdig is voor God, voor die troon van God. Weet jy hoekom? Hy het vir jou gesterf. En hy het jou bekleed met sy geregtigheid. Met sy geregtigheid. Is waar. So, dis wat God van jou sê, wat belangrik is, né? En God sê vanmôre vir jou, jy is geregverdig. Jy is geheilig. Jy is gereinig. Jy is skoon. God het dit vir jou kom doen. Nou, gaan ons aan. Die vervulling met die Heilige Gees. Ek wil net gou eers net hierdie dingetjie net noem. Dis net so terloops wil ek dit sê. Ons het baie keer gedink dat om die wet te gehoorsaam, daar staan, die wet is iets wat 'n mens moet doen, terwyl die wedergeboorte is iets wat 'n mens ontvang. Kan julle die verskil sien? Om die wet te doen, is onmoontlik vir jou, as jy nie weergebore is nie. As jy weergebore is, en jy dit ontvang as 'n geskenk van God, God gee vir jou die wedergeboorte, dis 'n geskenk, die grootste geskenk wat jy in jou lewe kan ontvang, het jy ontvang die dag toe jy weergebore is. Want op daai dag het jy die ewige lewe gekry. Weet jy wat? As jy dit ontvang het, kan ek vanmôre vir jou sê, jy kry nie die ewige lewe die dag as jy sterf nie. Jy het dit klaar ontvang. Jy gaan nie dood nie. 'n Gees kan nie sterf nie, né? Die Gees wat in jou woon, dis die regte jy. Jy gaan nie dood nie. Jy gaan net oor. So as die mense eendag vir julle sê, Broer John, het julle gehoor, Broer John is dood? Dan sê julle lieg man, Broer John is nie dood nie, hy is in die hemel. Ek weet waartoe ek gaan. Die van julle wat weergebore is, wat vanmôre hier sit, wat weet ek is 'n kind van God. Julle moet ook weet, ek is op pad hemel toe. Right. Ons gaan net deur hierdie lewe wat die Here vir ons op hierdie aarde gee, maar ons is op pad hemel toe. Nou,
Die Here Jesus kom self en hy gee hierdie belofte. Hy sê, in Lukas 24 vers 49 sê hy, en kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Ek stuur die belofte, die Vader het beloof, hier gaan 'n ding gebeur. Ek stuur die belofte van my Vader op julle, maar julle moet in Jerusalem bly, totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Hy sê, wag, hier gaan 'n ding gebeur. Wag vir daai ding wat gaan gebeur. Wag daarvoor. Gaan julle Jerusalem toe, maar moenie move nie. Wag, hier kom 'n ding. En dit word weer herhaal op verskeie plekke, maar ek wil dit net lees, want in Handelinge is presies dieselfde woorde, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Wanneer sal julle die krag ontvang? Wanneer die Heilige Gees oor julle kom, dan sal julle die krag ontvang. En julle sal my getuies wees. Kan julle sien? Wag eers vir die krag voordat julle getuig. Want as julle getuig sonder die krag, is julle getuienis kragteloos. Wat julle nodig het, is krag. Die Here kom sê dit vir die disippels. Hy sê vir hulle, nou, ek wil dit sê, dat hierdie ding, het Jesus vir hulle gesê, nadat die disippels tot geloof in Jesus gekom het. Weet julle wanneer het die disippels tot geloof in Jesus gekom? Gesien dat hy werklik, hy is die opgestane Here. Hy het vir hulle voor die tyd gesê, kyk, ek gaan sterf, maar op die 3de dag gaan ek opstaan. Hulle het nie geweet nie. Hulle het hom nie geglo nie. Selfs toe hy opgestaan het en hy verskyn aan hulle, het hulle hom nog nie geglo nie. Wanneer het hulle hom vir die eerste keer geglo? Toe hy in hulle midde verskyn, nee. Hier is hulle binne in hierdie vertrek, en die deure en die vensters is toe, en hier staan hierdie klomp disippels, en hulle is moan, hulle staan hulle harte seer, want hulle Here is weggeneem, en hulle het gedink, hy gaan hulle kom red, en hy gaan hulle koninkryk oprig, en een gaan aan die linkerkant sit, en die ander een gaan aan die regterkant sit, en nou gaan dit net 'n wonderlike fees wees, en ewe skielik, hier is hy weg, hier is hy dood. Maar die volgende oomblik, die verskyn hy, dwars deur die muur gekom, die verskyn hy in hulle midde, en hy sê vir hulle, vrede vir julle. Opgestaan. Jesus het opgestaan. Julle, dis 'n sleutel. Ons dien nie 'n Jesus wat nog aan 'n kruis hang nie, of Jesus wat in 'n graf toegesluit is nie. Hy leef, hy het opgestaan, hy's net so waaragtig, en hy's so waaragtig hier in ons midde soos wat ek nou hier so is. Vir my kan julle sien, maar vir hom kan julle nie sien nie. Maar hy's hier, hy's gees, en hy lewe. En dis die sleutel. Nou wanneer het hulle tot geloof gekom in hom? Toe hulle hom gesien het, en die volgende ding gebeur. Die volgende ding gebeur. Hy blaas oor hulle. En nadat hy vir hulle gesê het, vrede vir julle, blaas hy oor hulle. En hy sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Jy sien? Die hele wanneer het die mense het die Heilige Gees, kan ek maar sê, verloor, die dag toe Adam en Eva gesondig het. Onthou julle toe Adam en Eva, toe God vir Adam gemaak het, toe blaas God mos die asem van die lewe in Adam in, kan julle onthou? In hom ingeblaas, en daar het Adam 'n lewende wese geword, né? Nou weet jy, God het nie 'n asem soos 'n mens nie. Wat hy ingeblaas het is sy gees. Kyk, God het nie suurstof nie, wat hy ingeblaas het is gees. So die mens het bestaan uit liggaam, siel en gees. Maar toe, wat het toe gesterf? Toe Adam en Eva gesondig het, toe sterf die gees. Verstaan het? Dis wat ons die hele naweek gehoor het. Nou wat nou moet gebeur, wat nou met julle gebeur het, is daai gees wat gesterf het, moet weer lewendig word, né? En dit is sekerlik, weet ek kan dit sien, dit moet seker omtrent almal van julle gebeur. Maar kyk nou net. Daai gees wat gesterf het, hier kom Jesus en hy blaas oor sy disippels en hy sê vir hulle, ontvang weer daai gees. Hoekom het dit gebeur? Hulle het tot geloof gekom. Hulle het gesien, maar hieruit opgestaan. Hy lewe. Hy's genuine in werklikheid. Daar het hulle tot geloof gekom. Maar nou sê hy vir hulle, maar wag, hier kom nog 'n ding. Hier kom krag. Hier kom krag. Right. Nou, ek wil met julle praat
oor daai krag. Daai krag is ietsie waarna ons as kerk van Jesus Christus so moet verlang. Daai krag is iets wat ons moet eintlik so opgewonde maak as ons dink, daar's vir my ook krag. Weet julle, daai krag is nie net bedoel vir sekere mense nie. Dis nie net bedoel vir die priesters of die profete of die predikante of die pastore nie. Nee, dis vir eenvoudige mense bedoel. Maak dit jou nie opgewonde nie? Daai krag is vir jou. Daai krag is vir my. Dis nie vir geleerdheid nie. Dit gaan nie saam met geleerdheid nie. Dit gaan met opregtheid. En dit gaan met eenvoudige harte. Kyk wat het Jesus daar gesê. Ek loof u Vader, Here van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Nou ons het soos kindertjies na die Here toe gekom, né? Ek sê vir ons, vir julle vanmôre, julle ouens, as jy met 'n hart soos die hart van 'n kind na Jesus toe kom, hy het gesê, niemand kan na hom toe kom as hy nie soos 'n klein kindjie kom nie, né? Nou ons het soos kindertjies hierdie naweek na hom toe gekom. En dis vir ons wat dit bedoel is, vir die wat opreg is, wat soos klein kindertjies bereid is om na die Here toe te kom, wil die Here vir ons hierdie krag kom gee. Nou, hierdie krag, wat sluit dit alles in? Wat is hierdie krag wat broer John nou van praat? Hierdie krag is krag om staande te bly teen die Satan. Krag om nee te sê vir die versoekinge. Krag om nee te sê vir die sonde. Krag om jou rug te draai op hierdie aantreklike, aanloklike wêreld. Krag om te getuig. So hierdie krag sluit alles in. God wil vir jou toerus met sy krag, sodat jy hom kan volg. God wil vir jou toerus met sy krag, sodat jy hom kan dien. Ek gaan gou-gou net vir julle wys wat hierdie krag nie is nie. En hier is 'n groot verwarring gebring deur die duiwel. Omdat ons dink baie keer dat hierdie vervulling met die Heilige Gees gaan saam met 'n gebewe en 'n geskreeu en 'n opwinding en ekstase en 'n omvallery en 'n geestelike kiek. Dit is dit verseker nie. Die een wat doop met die Heilige Gees, se naam is Jesus. Nie die priester nie. Nie die oudste nie. Johannes die Doper het gesê, daar is die lam van God. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Hoor julle daar? Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Dis verseker nie, hierdie is nie die tekens dat jy die Heilige Gees ontvang het nie. As julle dit sien, dan weet julle, dis vals. En baie van ons in ons kerke vandag dink dat dit is die tekens. Nee, dis nie die tekens nie. En dit is nie, ek sê dit weer, die oudste en die priester wat vir jou gee nie. Dis die Here Jesus Christus en hy alleen is die een wat dit vir ons kan gee. Dit is diep geestelike krag wat van binne af kom om vir ons toe te rus, om die pad te stap. Ek wil sê, die doel van die vervulling met die Heilige Gees is om ons in staat te stel om aan God gehoorsaam te wees.
Dis waarvoor die doel is. God wil vir jou ook 'n gehoorsame kind van hom maak. Nou, hier is wat gebeur het op Pinksterdag, toe hierdie Heilige Gees uitgestort is. Hier gaan ons nou lees en ons gaan sien wat dit daar gebeur. Hierdie disippels het gaan wag. Sê nou maar net, daar was een van hulle wat besluit het, nee man, ek gaan nie verder wag nie man. Nou het dit 40 dae gevat voor hulle gewag het. Voordat hulle dit ontvang het, hulle het lang gewag. Sê nou maar een van hulle het nou besluit, of van hulle het besluit, ag nee man, waarvoor wag julle ouens man? Kom ons gaan vertel vir hierdie mense, hy het opgestaan man. En hy het daar weggegaan. Sou daar krag gewees het? Nee. Kyk eens wat het hier gebeur. In Handelinge 2 vers 1 tot 4, en toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal eendragtig by mekaar. Hulle was een van gees gewees. Eendragtig beteken hulle was so saam gewees. Daar was nie konflik nie. Hulle het nie met mekaar argumente en rusies gehad, hulle het nie mekaar verwyd nie. Daar was manne en vroue daar gewees. Die gesê, jy mag nie hier nie, jy wees nie, jy's 'n vrou. Nee, jy mag nie hier wees nie, jy's 'n ongelowige Thomas, want Thomas was ook daar gewees, né? Of Petrus, jy mag nie hier wees nie, want jy die Here verraai. Nee, jy mag nie hier wees nie. Nee, niks daai nie. Eendragtig was hulle daar saam gewees. En hulle was saam in die gebed gewees. Die hele tyd het hulle gebid. Want hoekom? Hulle het 'n verwagting gehad. Hulle het ietsie verwag. Die Here Jesus, hulle Here het gesê, wag julle ouens, hier kom 'n ding. Wag. Julle nie opgewonde nie. Ons moet opgewonde wees as ons dit hoor. As ons hoor, maar hier is, die Here wil my vul met sy krag. Hulle was eendragtig by mekaar. En toe kom daar skielik uit die hemel 'n geluid, soos van 'n geweldige rukwind. En die hele huis gevul waar hulle gesit het. Vol geword. Stel julle voor, hierdie vertrek, vol van die disippels. En ewe skielik hoor hulle, daar buitekant, dit klink soos 'n rukwind, en hier vul dit die binnekant van hierdie vertrek. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. Stel jou voor, hier staan Jerome, hier's Petrus, en hier's Johannes, en ewe skielik is hier 'n vuurvlammetjie hier bo kan sy kop die hele tyd so maak, hè? En hier op my kop is hier 'n vuurvlammetjie. Dankie. En op almal van hulle sien hulle hier's 'n vlam van vuur wat so maak. Stel julle voor, en hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om dit te spreek. Ons fokus nie op die tale vanmôre nie, hoor. Ons fokus op die vervulling met die Heilige Gees. Ek wil dit net sê, so terloops. God kan doen wat hy wil. Hy kan vir 'n mens 'n taal gee as hy wil, maar hy hoef dit nie te doen nie. Maar dit gaan nie oor die tale nie, dit gaan oor die vervulling met die Heilige Gees. Right. So, kom ons sien wat het daar gebeur. Hierdie tonge van vuur. Ek wil julle terugvat na 'n skrifgie wat in die Ou Testament gebeur het. In die Ou Testament, toe Salomo die tempel gebou het, en Salomo staan daar en hy bid tot God, en hy sê, Here, hulle nooi amper vir God om te kom woon in hierdie tempel. Hy sê, maar Here, die hoogste hemele kan U nie bevat nie, maar ons het hierdie tempel gebou vir U naam. En toe wat gebeur? God se teenwoordigheid kom trek in die tempel in. En hy kom trek in die tempel en hulle sien dit, want hulle sien die vuur. Daar kom 'n vuur oor die tempel. En daai vuur was so geweldig geweest. En die teenwoordigheid van die Here was so geweldig, hulle kon nie staan nie. Kyk wat staan daar, julle kan maar gaan lees die storie in 2 Kronieke 7, lees die hele storie. Maar daar staan, en toe al die kinders van Israel sien, hoe die vuur en die heerlikheid van die Here op die huis neerdaal, het hulle gekniel met die aangesig na die aarde toe, op die plaveisel en aanbid, en die Here geprys dat hy goed is, dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. Julle, kan julle sien wat daar gebeur het? Hulle het gesien hoe trek die Here in hierdie tempel in, sy teenwoordigheid in. En julle, presies dieselfde het gebeur
op Pinksterdag. Toe, wie is nou die tempel van die Here? Waar woon hy nou? Kan julle sien wat het daar gebeur? Tonge van vuur, kan julle sien? Dieselfde, hy het gewys, hy trek nou in hierdie tempels in. My broer en my suster, jy is 'n tempel van die Allerhoogste God. As die Heilige Gees in jou kom woon het, is jy die tempel van God. 'n heilige plek is in jou binneste, waar jy vir God saam met jou het. So, hierdie God, wat in ons binneste kom woning maak het ook in Paulus kom woning maak voor ons. Ek wil dit net gou vir julle wys wat ek vir julle sê is in die skrif. Okay? Paulus het tot bekering gekom op die pad na Damaskus toe, het die Here aan hom verskyn deur 'n lig op hom te werp. Hy het omgeval, hy het gesê, Here, wie is U? En hy het gesê, ek is Jesus, die een vir wie jy vervolg. Hy het tot bekering gekom op die pad. Maar toe gebeur dit, die vervulling met die Heilige Gees gebeur toe, wanneer toe hy in Damaskus inkom, en die Here stuur een van sy heilige disippels, Ananias, om vir hom te gaan hande oplê. En daar staan, en Ananias het gegaan en in die huis gekom, en hom die hande opgelê en gesê, Saul, broeder, toe was sy naam nog Saulus geweest, Saul, broeder, weet hy is al klaar 'n broer. Die Here het my gestuur, naamlik Jesus wat aan jou verskyn het op die pad waarmee jy gekom het, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word. Dit het met hom gebeur. Sonder hierdie vervulling is dit onmoontlik vir jou en vir my om vir Jesus te volg. Sê vir my, hoeveel van ons het al in die verlede met ons eie krag probeer om vir Jesus te volg? Almal, nee. En wat het gebeur? Ons het teruggeval, nee. Die rede hoekom ons so maklik terugval, is omdat daar geen krag is nie. Ons het met ons eie kragte probeer om vir Jesus te volg. Ons het dringend die Heilige Gees nodig. Dringend. Paulus het ook deur die streke gegaan, en daar is een stukkie waar hy gesien het, waar hy en Apollos in Efese gekom het, en toe sien hy, daar is 'n klomp disippels daar. Disippels, dit beteken dis kinders van die Here, né? Disippels van Jesus. Hy sien hier's 'n klomp disippels van die Here, maar hy sien dadelik hier kort ietsie. Hier's ietsie short in hierdie kinders van die Here. En hy vra vir hulle, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? Hy kan sien, maar hier's ietsie kort hierso. En hulle antwoord hom, ons het nie eers gehoor dat daar 'n Heilige Gees is nie. En die volgende woord wat daar staan, Paulus het vir hulle hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. God gee die Heilige Gees soos hy wil. Partykeer het die apostels of die disippels vir hulle hande opgelê en hulle dit ontvang. Ander kere het hulle net met hulle gepraat en terwyl hulle besig was om te praat, het hulle die Heilige Gees ontvang. Kyk daarso. En toe Petrus nog besig was om hierdie woorde te spreek, het die Heilige Gees op almal geval wat die woord gehoor het. God kan dit met jou doen, nes hy wil. Hy kan dit doen terwyl jy gedoop word, op voordat jy gedoop word. Ek het die Heilige Gees ontvang toe ek in my kar gery het. Dis omtrent so, miskien 6 maande na my bekering. Ek het opreg die Here gesoek met my hele hart. Ek onthou ek het gery, ek was op pad poskantoor toe gewees. En ek onthou, ek kom by 'n robot. Nou, ek is besig toe, ek speel toe 'n gospel liedjie. Daai tyd het ons nog nie series gehad nie, ons het net die kassette gehad. En
Vir die eerste keer, iemand het vir my 'n gospel kaset gegee, en ek het nooit gospel musiek geluister nie, was nie vir my mooi gewees nie, maar ek het toe hierdie gospel musiek begin luister, en dit het vir my so mooi geword, dat ek net na gospel musiek wou luister. Toe gaan koop ek vir my nog gospel musiek. En ek is besig om na hierdie kaset te luister, en ek het die woorde al geleer, en ek sing lekker saam, ek sit daar in die kar, weet nie wat die ander mense gedink het nie, maar ek sit in Jabula, en ek sing lekker saam, en toe ek by die robot stop, toe eindig die liedjie, en ek maak so, ek sê, ag, prys die Here, en toe ek dit doen, toe sê die Heilige Gees vir my, draai om jou hand, ek wil jou seën. Ek kyk so, ek sê, my wêreld, ek draai my hand om soos in iemand wat iets ontvang, né? Jy ontvang mos so ietsie, né? Toe ek my hand so omdraai, julle, toe spoel die Heilige Gees deur my, dat ek net daar sit en die trane loop oor my wange. En dit voel vir my asof die Here my volgooi met 'n bottel, wat van onder af van my voete af begin, en dit voel vir my later, ek wil bars. Ek wil later vir die Here sê, Here stop, ek gaan nou oop bars. Van die heerlikheid van die Here wat my vul. Nou julle ouens, dis nie 'n gevoel nie. As die Here vir jou 'n gevoel gee, loof sy naam. Maar hy het dit nie nodig om dit met 'n gevoel te doen nie, want ons gaan hom glo, né? Ons gaan hom glo, want die ding se naam is nie gevoel nie, die ding se naam is geloof. Right. Nou, wat is die voorwaardes? Hier kom ons by die punchline. Wat is die voorwaardes vir ons om gevul te word met die Heilige Gees? Wat is die voorwaardes? Nommer 1. Jy moet weergebore wees. Jy moet 'n kind van die Here wees. Jy kan nie dit ontvang as jy nie weergebore is nie. Die tweede voorwaarde. Jesus moet die Here van jou lewe wees. Hoor julle? Solank as wat jy nog op jou troon van jou lewe bly sit, gaan hy jou nie volmaak met sy Gees nie. Ek bedoel, jy het die volheid van die Heilige Gees ontvang toe jy weergebore is. Moet my nie verkeerd verstaan nie. Asseblief, jy het nie net 'n bietjie van die Here ontvang en nou gaan jy nog meer ontvang nie. Dis glad nie dit nie. Jy het die volheid ontvang van die Vader, die Seun en die Heilige Gees in jou kom woning maak die dag toe jy hom ingenooi het. Right. Maar hierdie krag gaan God net vir jou gee as hy verheerlik gaan word. As jy bereid is om jou lewe af te lê, as jy bereid is om te sê, Here, ek klim vandag van die troon van my lewe af, ek gee vir u die beheer van my lewe oor. As jy bereid is om dit te doen, is jy gereed om dit te ontvang. Want as jy dit nie doen nie, gaan jy die eer vir jouself vat. Jy sien? Die Here beloof dit. Hy sê, hoeveel te meer sal die Hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Hy wil dit graag vir ons gee. Die Vader wil vir ons dit gee en ons wil dit graag hê. Is dit nie waar nie? Ons wil dit graag hê. Nou julle, ek wil julle nou challenge. Ek wil julle nou challenge. Ek wil nou vir julle sê. Julle weet wat is die voorwaardes. Is jy bereid om vanmôre op te staan en te sê, Here, ek wil die beheer van my lewe aan u gee. Jy hoef nie te verstaan nie. Jy hoef niks te verstaan nie. God sal jou kom leer wat jy moet doen en wat jy moet weet. Hy sal dit doen. Jy moet net bereid wees om te sê, Here, ek kom na u toe. Ek gee my hele ek vir u. Ek klim af van die troon van my lewe af. Ek gee u die reg om in my te werk. Ek gee u die reg om vir my die man of die vrou van God te maak, wat u van my wil maak. Doen u soos u wil met my, u dienskneg, Here. Ek klim van die troon af.
As jy bereid is om dit te doen, wil ek jou nou uitnooi. Staan nou op. Almal wat nou wil sê, ek gee my lewe vir die Here. Ek wil van die troon afklim van my eie lewe. Ek wil jou uitnooi om nou op te staan. Julle, dit is 'n baie ernstige oomblik hierdie. Dit is 'n ongelooflike ernstige oomblik, want as jy dit vandag gedoen het, jy kan hom nie reverse nie. Jy kan dit nie terugtrek nie. As jy vandag jou lewe vir Jesus gegee het, sien hy jou raak. Hy wil jou vandag vul met sy gees. Dit is 'n ongelooflike ernstige oomblik. Ek vra nie dat almal moet opstaan nie. Dis nie wat ek vra nie, want die Here kan met 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Die Here kan met 40 mense wat aan hom toegewy is, wat deur sy gees werk, kan hy meer doen as met 10 miljoen ander Christene wat net lou is voor die koninkryk van God. Hoor julle wat ek sê? Julle het gesien hoe lyk geesvervulde mense hierdie naweek. Het julle nie gesien nie? Het julle gesien? Die Here kan deur hulle werk. Die Here se gees kan deur hulle vloei. En dit is wat die Here met julle wil doen. Die Here wil vir julle dit ook gee. Ek gaan nou vir julle bid. As daar nog is wat wil opstaan, is 'n ernstige oomblik, is julle welkom om nou op te staan. Kom ons maak ons oë toe. Sal julle wat staan agter my aanbid asseblief. Hemelse Vader, ek gee myself as 'n lewende en heilige offer, sodat U my kan verander en van my die mens van God kan maak, wat U van my wil maak. Ek wil vir U sê, Here, ek vertrou U. Ek klim nou van die troon van my lewe af, en ek gee die beheer van my lewe aan U oor. Dankie Jesus, dat ek weet, ek kan U vertrou. U gaan my lei. U gaan my krag gee. Wat ek nou van U vra, is dat U my nou sal vul met die krag van U Heilige Gees. Want Here, ek kan U nie dien, ek kan U nie volg daarsonder nie. Dankie Jesus, U wil my nou vul. Dankie Jesus, ek wil nou gevul word. Dankie Jesus, U vul my nou. Ek loof U naam. Ek ontvang dit nou. Ek prys U naam. Dankie Jesus, dis myne. Ek loof U Here. Dankie Jesus. Draai julle hande so om. Steek julle hande uit, draai hulle om, ontvang. Sê net van daar waar jy staan, dankie Jesus, ek vat dit nou, ek ontvang dit. Maak toe Johanna, ontvang dit, vat dit. Vat dit, vat soos iets. Maak toe Johanna soos iets vat, iets wat jy vat. Vat dit. Dankie Jesus. Dankie Jesus, dis myne. Ek loof U naam.